Goeiedag en baie welkom hier saam met ons, by ons oordenkingtyd saam. Ons kyk na die woordjie vriendelijkheid, kindness, hoe om goedheid te bewys aan ander mense. Kyk hier in Galasiërs 16, hoor wat sê, hy sê, terwyl ons nog tyd oor het, moet ons elke geleentheid benut om goed te doen aan allemaal wat op ons pad kom, maar vooral aan ons broers en susters in die Here. Hulle is ons bloedfamilie. Hier is so baie beginsels in hierdie een vers. Hy begin, hy sê, terwyl ons nog tyd oor het. Daai kan soveel beteken, hè. Jou tyd van jou dood is nabij, of jou tyd van jou heen gaan. In ons land omstandighede, jou tyd van immigreer, jou tyd van weggaan. Jou tyd is nabij, en terwyl jy nog tyd het, bewys liefde aan alle mense. Weer een keer, hy sê nie net selectief nie, bewys liefde aan alle mense, maar dan gaan hy selectief en sê vooral aan jou broers en sisters in die gemeente. So, love begins at home, ons het daar spreekwoord al so baie gehoor, maar kom ons vat om rarig huis toe. Ek ken baie mense wat, hulle is die vriendelikste mense op straat, wat teen hulle eie huis en kar en mense binnen hulle, brom en glou, maar as hy die kar uitklim en hy is tussen ander mense, is hy vriendelik. Daai true love begin hier binnen wie ek is. En dan die laaste woord, dan sê, dis jou bloedfamilie. Ek wonder hoeveel van ons besef, die kerk is ons bloedfamilie. As jy dit besef, dis een groot mindset change. Kom ek gee jou voorbeeld, as my kinders by my kom en sê, pa, ons kort nuwe tekkies, of ek die R1000 het of nie, ek krap het by mekaar, want my bloedfamilie kind kort een tekkie. As die kerk by my kom en sê, hoor jy, ons kort een nuwe dak, of ons moet die plek verf, of ons kort kos vir die armes, wat ek al. Dit is nie my familie nie, hulle is daar aan die kant. As jy rarige volgeling van Jesus is, is die kerk jou bloedfamilie. Kom ons bid, laat die Heere ons sal help met ware vriendelijkheid ooral. Hemelse Vader, baie dankie dat jy liefde in ons uitgestort het en ons nie hierdie in ons eie kracht hoef te doen nie. Jy het ons verander van die binnenkant af om regtig lief te hee. Dankie daarvoor, Heere, help ons om aan allemaal liefde te bewys en om iets raak te sien van die kerk, deel van my bloedfamilie. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.